Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam waar ons praat oor die verpersoonliking van die woorde van Jesus. Ons is nou al 'n rukkie daarmee besig en ons gaan nog 'n lang rukkie daarmee besig wees. Ons is hier besig in 'n verhaal in Johannes 4, Johannes 4:37. Hy sê in hierdie geval is die spreekwoord so waar: die een saai en die ander een versamel die oes. Ek het julle gestuur om 'n oes in te samel waaraan julle nie hard gewerk het nie. Ander het hard gewerk en julle het net toegetree om die vrug van hulle werk te benut. Nou, Jesus praat hier van sielewen, om 'n oes in te samel, iemand anders saai en jy samel die oes in. Of wat ek dink wat belangrik is, jy saai en iemand anders saai die oes in. Met ander woorde, jy sien nie altyd vrug op jou werk nie. Nou hierdie is, ek dink, baie persoonlik vir baie van ons, van jy werk saam met iemand en jy saai saaitjies en jy sien nie die persoon tot bekering kom nie. En omdat jy dit nie sien nie, begin jy moedeloos raak en jy hou op saaitjies saai. Of jy gee weg of doen goed en doen welsyn. Of kom ons vat ons land se situasie. Jy bid vir ons land of jy bid vir mense en jy sien nie fisies verandering nie. Dan word ons moeg om te saai. En wat Jesus hier eintlik sê is, ons moet ophou so baie kyk na uiterlike resultate. En ons moet net aanhou gehoorsaam wees. En ons moet net aanhou saai en ons moet net aanhou lief hê. Op 'n ander dag sal iemand anders die oes insamel. So ek dink hier's 'n uitdaging vir almal van ons. Hou aan goed doen of jy die resultate sien of nie. Hou aan goed doen en saai die goeie saad van die evangelie. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ek dink ons almal het al moedeloos geword om goed te doen. Ons almal het al moedeloos geword om die evangelie te saai, mense goed te behandel, vrygewig te wees en dan te sê, ag, dit werk nie. Mense trap net op jou. Here, dankie dat hierdie skrif, dat u self vir ons sê, hou aan saai, iemand anders sal dalk die oes insamel van jou harde werk. Maar jy moet aanhou saai. Dankie daarvoor, Here. Help ons om dit te doen in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.